jy wat, mamma en pappa, dit was vir my altyd amper traumaties om my kind saam te vat winkel toe of vir baie lang tyd. Want weet jy, as daai handjie so uitgaan na die sweetie toe of ek sien in die oogies hy sien iets wat hy graag wil hê en ek moet sê nee. Want sy terapie, sy medikasie, sy skool is belangriker, want hy special needs. Dis nie lekker om nee te sê vir 'n sweetie nie. Nie omdat dit vir hom sleg is nie, maar omdat jy dit regtig nie kan bekostig nie. Maar weet julle wat? Ek het dinge vir my gesin verander. En ons hoef nie meer te bekommer nie. Ons hoef nie meer te bekommer oor mediese rekeninge vir my special needs kind nie, oor terapie nie, oor sy skoolfooie nie, want ek het 'n program gevind waar ek elke dag 5 eenvoudige stappe volg. Ek werk van my selfoon en van my Wi-Fi af en van my laptop, want na 54 sukkel jy so 'n bietjie om te sien. As jy wil weet hoe ek dinge vir my gesin verander het, weet jy, comment vir my alles of stuur vir my 'n boodskap en sê alles of druk op die WhatsApp knoppie hieronder, Facebook, en ek stuur vir jou die inligting met liefde.